fietjie voeltjie, 'n vlokkie in vlug. Stel jouself 'n klein wit voeltjie voor, wat so sag en glinsterend is, soos 'n sneeuvlokkie. Hierdie spesiale voël, wat mense soms die Japaneese sneeufietjie voeltjie noem, het donsige vere so wit soos die bergtoppe van Japan se Mount Fuji. Hy glip stil tussen takke vol ryp, en as hy vlieg, lyk dit asof 'n wolkie met vlerke deur die lug dans. Sy oogies blink en hy sing 'n sagte fluittoon wat klink soos winterwind wat deur die bome waai. Die sneeuvoeltjie is skaam, maar nuuskierig, altyd op soek na iets soets, en soms land hy naby kinders wat stil genoeg wag. Hy bring 'n boodskap van kalmte en sagte vreugde, soos die eerste sneeuval wat alles stil en mooi maak. Emiel, die sneeuveevoeltjie. In 'n skemerwoud waar die bome fluister en dou glinster op elke blaar, woon 'n spierwit voeltjie met sagte vere en oogies so helder soos sterre. Sy naam is Emiel en hy is 'n Japaneese sneeuveevoeltjie, die enigste van sy soort in hierdie tropiese paradys. Emiel was anders. Terwyl die papegaaie hard sing en die apies rondspring, sing hy sag soos sneeu wat op 'n venster val. Sy liedjies is vol geheime, stories van koue berge, maanlig in die nag en sneeu wat nooit smelt nie. Eendag stap Clara deur die oerwoud op soek na nuwe wonderwerke vir haar dagboek. Sy dra haar pink Clara rok en haar oogies blink van nuuskierigheid. Skielik hoor sy 'n fluistering in die lug. Nie wind nie, nie water nie, maar 'n melodie. Sy volg dit en kom by 'n varing uit waar Emiel rustig sit en sing. "Hallo daar," sê Clara met 'n glimlag. "Jy sing so sneeu wat dans. Wie is jy?" Emiel spring effens nader en maak 'n klein buiging. "Ek is Emiel. Ek kom van plekke waar sneeu stories vertel en die wind jou naam fluister in jou slaap." Clara giggel. "Dis die mooiste ding wat ek nog ooit gehoor het." Die twee het vinnig vriende geword. Emiel leer vir Clara hoe om met haar oogies toe te luister. En Clara vertel hom van haar avonture, haar droom om 'n wêreld vol leer en lag te bou. Emiel gee vir haar 'n veertjie, silwerwit, met 'n glinstering wat lyk soos ys, en sê, "Nou het jy 'n stukkie van my wêreld. Wanneer jy twyfel, kyk na die veer en onthou, sneeu kan bestaan, selfs waar son skyn." Clara glimlag breed, druk die veer teen haar hart vas en fluister, "Dankie Emiel, jy is my sneeu in die somer." Met 'n sagte fladder vlieg Emiel boontoe tussen die blare en Clara kyk op na hom, haar hart 'n bietjie voller, haar stories 'n bietjie magischer.